Ons het hierdie jaar twee Henopsmanne, nê, wat eerste jaar by ons was. Hulle het wegbeweeg na ander tersiêre instellings toe en hulle is weer terug by ons. En hulle het gesê dit wat ons in ons eerste 3 maande ervaar het, nê, is wat vir ons gemaak het om terug te kom aan die einde van die jaar. Een van die belangriker goed wat die studente reg gekry het in Henops is, hulle het 'n plekkie geskep vir almal. Hulle beskou dit almal kom die jaar deur. So, wat maak hy? Almal het 'n werkie gekry en daai werkie is nie vir jou 'n werk nie. Dit fisios hier, so manne wat kan strap. Daar's ons 'n fotografiespan gewees. Jy word raak gesien hier so as 'n persoon vir wat jy reg werd is. Huis Henops het hierdie vermoë. Hulle hou van help. Ons help die gemeenskap, ons help ons medevondies wat nie eers in die koshuis is nie. Daar's altyd eenheid, daar's altyd netheid en daar's altyd samehorigheid. Ons sien ons rol as koshuisouers om as 'n verlengarm te wees van die ouers wat nie hier kan wees nie. Martinus, hy is baie erg op die balans. In die sin dit soos as dit tyd is om te werk, dan maak hy doodseker almal werk. Maar as dit tyd is om te speel, maak hy ook, hy fasiliteer dat ons nie net, ons gaan nie bietjie nie, ons gaan groot of ons gaan huis toe. Laas in ons eerste jaar, ek dink dit was nog in die eerste week, het ons 'n kerkdiens gehad. En daai oggend voor die kerkdiens het hy deur al ons eerstejaars geloop en ons almal se name gevra en nadat het hy my elke keer op die naam genoem. Nadat hy een keer met my gepraat het, het hy my en almal anders se name onthou. Presies dieselfde as Ontine sal Tannie Jolandi ook die ekstra myl vir ons stap. Sy tree regtig op soos 'n ma. Indien daar nou iets gesê word oor haar kinders, dan gaan sy veg. Sy gaan veg vir ons. Solank die kinders oukei is, is sy oukei. Ja. Ons wil hê dat Henops, omdat hy een van die oudste koshuise is wat daar is, moet hy die bousteen wees vir die nuwe koshuise wat gaan kom. As ons ons tafelboek neersit en hulle blaai deur om dat hulle kan sien, dis waar dinge begin het en ons het op hierdie uitgebrei vir die toekoms. Henops! Henops!